Goeienavond en allemaal. Het is kostbaar om weer so op hierdie dinsdag aand saam met julle te wees. Ek wil af julle sê, ek verlang verskriklik na julle. Dankie. Ons is mos 'n bietjie besig om te bel deur die gemeente en dit is my goed om julle stemme te hoor. Maar daar is niks soos mekaar sien van gesig tot gesig nie. Ek kyk nou in die kamera, maar julle sien my daar 'n bietjie meer sien my daar raak, maar ek mis julle, maar ons is lief vir julle. En ek wil vir julle sê van my nominee Andreas en kant af, Ons wil graag julle bedien. Mag die naam van die Here groot wees in hierdie dae terwyl ons in die grendeltyd is. Nie so baie meer daaroor gesels en lyk my dit raak nog normaal. Maar dit is nog steeds vir ons 'n voorreg om die woord van die Here met julle te deel of dit grendeltyd is of nie. Dit bly altyd 'n voorreg om die woord so met julle te kan deel. En ons is besig met die aandgodsdienste en hierdie week wil ek graag met julle praat oor nog verder oor die ervarings wat manne en vroue gehad het wanneer die Here hulle geroep het. Onder andere wil ek graag vanavond met julle gesels oor Jesaja, 'n geliefde profeet. Baie respek gehad van die volk. En ek wil baie graag hê ons moet kyk na Jesaja 6. Jesaja 6 is 'n blywees as julle hierdie week saam my studie sal doen daar. Vrydag gaan ek weer daaroor gesels. Maar ek wil hê ons moet kyk na die ondervinding waar Jesaja gegaan het toe die Here hom geroep het. En ek wil dan vir die voorhou hier in Jesaja 6 van vers 1, ek dink het gehoor hoe Rian en Dominee Johan baie aangehaal het Jesaja 6 uit, en Tannie Jocelyn het my 'n pragtige video gestuur van 'n lied wat gaan oor Jesaja 6, wat my verder bevestiging was vir hierdie gedeelte vir hierdie week. Jesaja 6 vers 1 sê die volgende: in die jaar van koning Osia se dood, die dood, het ek die Here gesien, en het op 'n hoë troon gesit, en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. En in vers 3 lees ons nog verder van die ondervindinge rondom die sien van God. In vers 3 lees ons die seraas het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Wat 'n gesig moes dit nie gewees het nie. Die gesig om die Here Jesus of God te kon sien op sy troon sit. Groot respek, groot openbaring ook in Jesaja se hart. So ons die Here wil sien is daar in hierdie gedeelte vir my, in hierdie eerste gedeelte is dit vir my kosbaar, dat ons moet op die regte plek wees. Jesaja was in die tempel besig om tempeldienste te doen. Hy is die hoëpriester. Terwyl hy daar besig is, sien hy die gesig van die grootheid van God, moontlik in die allerheiligste. Maar hy was daar op die plek in die teenwoordigheid van God. So anders as wat Thomas die teenwoordigheid van Jesus gemis het. Die disippels wag op die plek waar hulle bestel is. Waar is Thomas? Hy is nie daar nie. Dan mis hy die sien van Jesus. Maar die genade van die Here Jesus Christus kom sy pad langs. En nou die voorreg om die Here te kan sien, en kyk na sy reaksie, toe hy sê, my Here en my God. Jy sien, daar gebeur iets wanneer ons die Here kan sien in ons geestesoog. Wanneer ons allemaal ervaar in ons lewens, ons sien hom in die ligkaart van ons lewe, ons sien sy hand soos hy vir ons voorsien, selfs in tyd dikwels van ongeloof, dan is daar 'n wonderlike getuienis, daar kom 'n warmte in ons hart, om te sê, maar die Here het nog altyd vir my gesorg. Mag miskien lyk asof ek alleen was, maar die Here het vir my gesorg. En dan die kosbare ervaring van Jesaja in hierdie eerste roeping in sy lewe. Die Bybel praat van die engele wat sing, heilig, heilig, heilig is die Here. Hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. En dan is die reaksie van Jesaja, as hy sê, ek is onheilig. En ek woon onder 'n volk wat onheilig is. Ek is nie heilig my lippe nie, ek het die Here nodig. Ek woon onder 'n volk wat onrein is. En dan stuur die Here engel, wat met 'n koeltjie op sy lippe kom raak. Gaan lees daar in hoofstuk 6. En hoor dan die voorreg toe die Here hom kom heilig maak. Sien, heiligheid sê ons is afgesonder vir die Here. Die regte plek, vra ons dat die Here ons kom afsonder. Die Here sonder hom af vir sy diens. Wat 'n kosbare voorreg om vir die Here afgesonder te wees. Ons hoor hy sê, jy is my kind. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Kom die Here op 'n wonderlike, God kom op 'n wonderlike manier. En hy verskyn so in hierdie roeping van Jesaja. En Vrydag wil ek graag met die spesifiek praat oor die oproep van God as hy vir Jesaja oproep. As ons bietjie daarna kan kyk, dit begin regte plek. Die verhouding met God is reg die ervaring van heiligheid voor die aangesig van God, afgesonder van hom te wees. Nou kan ek hoor wat God vir my sê.
kostbaar hierdie roeping van Jesaja voor die Here. Mag die Here vir ons genadig wees. Kom ons bid net saam. En Here, so in hierdie kostbare aand roep ons U aan. As ons U dank, Here, ons deur die Gees vir U kan sien. Ons sien hier langs ons staan, ons beleef U. U is ons koning en U kom beskerm ons. Wanneer ons U heiligheid aanskou, Here, dank is vir daardie wonderlike dag die vir ons wakker gemaakt het, daardie moeras van sonde waar ons was, het die vir ons opgelig, en so daai verlore seun, Here, het ons saam met hom omgedraai, en gesê, kom ons keer terug na my vaders huis, kom ons keer terug na hom wat vir my werkelijk omgee, en vir my lief het. Dank U, Here, dat U vir ons kom haal het, dat U self in ons kom openbaar het, en dat ons vanavond U kinders kan wees, deel van die koninkryk, kinders wat U roep vir een baie, baie, speciale doel. Waaraan verheerlik in hierdie aand is ons die eer is die seun, die verlossing wat hy vir ons gebring het, en die waar hy gees, dankie dat hy vir ons help om die vader te kan sien. Bring rustigheid in my vriende, sy harte in hierdie aand, bid maar vir die Here van ons, wat miskien dikwels so wegdwaal van die Here af. Bring vir ons terug, bring vir ons op die regte plek, en leer van ons wat dit beteken om weer vir jou afgesonder te wees, sonder ons gesinne af, ons jong mense, en help ons Here om deel van die koninkryk te wees op hierdie wonderlike wyse. Amen. Amen. Die Here seën vir u. Mag jy baie goeie nagrus hê in hierdie aand so met die res van die week. Ek weet nie wat die uitdaging is nie, maar die Here is by jou man. En hy openbaar homself elke dag aan jou. Kom ons leer om hom raak te sien in alles wat rondom ons gebeur. Tot ziens, as die Here wil, tot ons mekaar weer Vrydag sien, dan gaan ons praat oor die spesifieke roeping van Jesaja. Tot ziens.